Gemeente van ons Here Jesus Christus, ons skriflesing vanochtend is uit die Hebreërbrief, Hebreërs hoofstuk 11, daarvan in vers 1 tot en met vers 3 en vers 8 tot en met vers 16. Bladsy 297. Hebreërs hoofstuk 11 van vers 1 tot 3. Om te glo is om zeker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons niet sien nie. Dit is immers vanwe hulle geloof dat daar oor die mense van die oudheid met soveel lof getuig is. Omdat ons glo, weet ons dat die wereld deur die woord van God geskep is. Ja, die sigbare dinge het dus nie ontstaan uit iets wat ons sien nie. Dan lees ons saam vanaf vers 8. Omdat Abraham geglo het hy gehoor gegee toe God hom geroep het om weg te trek naar die plek toe wat hy as erfdeel sou ontvang. Hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou uitkom. Omdat hy geglo het hy in die beloofde land gaan woon, 'n vreemdeling in 'n vreemde land. In tente het hy daar gewoon, en so ook Isak en Jakob, wat saam met hom erfgename van diezelfde belofte was. Want hy het uitgesien naar die stad wat vaste fundamente het, waarvan God zelf die ontwerper en die bouwer is. Omdat Abraham geglo het hy, hoewel Sarah onvruchtbaar was en hij al te oud, kracht ontvang om een kind te verwek, omdat hy God wat het beloof het getrouw geacht het. Die gevolg was dat daar van een man wat niet meer een kind kon verwek nie, kinders afgestam het so talryk soos die sterre van die hemelruim en so baie soos die sand van die see. Terwijl hulle steeds geglo het al hier die mense gesterwe, sonder om te verkry wat beloof is, maar hulle het dit uit die verte gesien en daaroor gejuig, en hulle het erken dat hulle hier op aarde slechts vreemdelingen en bijwoners is. Mensen wat so praat, gee daarmee duidelijk te kennen dat hulle ook op soek is na een vaderland. As hulle terug verlang het na daar die land waaruit hulle weggetrek het, sou hulle die geleentheid gehad het om daarin terug te gaan. Maar hulle het na een beter vaderland, dit is die hemelse verlang. Daarom is God niet skaam om hulle God genoemd te worden. Trouwens, hij heeft voor hulle stad gereed gemaakt. Amen. Gemeente, tot zover ons skriflesing vanochtend. Gelukkig is hulle wat die woord van die Here hoor, dit met hulle hele hart glo en hulle lewe daar volgens inrig. Gemeente van ons Here Jesus Christus, die tekstvers voor ons prediking vanochtend is Hebreërs hoofstuk 11, daarvan in vers 1. Om te glo is om zeker te wees van die dingen wat ons hoop, om oortuig te wees van die dingen wat ons niet sien nie. Om zeker te wees van die dingen wat ons hoop, en om oortuig te wees van die dingen wat ons niet sien nie. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, ons tekstgedeelte beskryf vir ons die verband tussen sien en glo. Die vraag is nou, wat er een is eerste of die belangrijkste? Sien of glo? In die Johannes Evangelie lees ons waar Jezus vir Thomas sê, glo jy omdat jy my nou sien? Gelukkig is die wat nie gesien het nie en toch glo. Nou, broers en sisters, ons het 'n uitdrukking in Afrikaans wat sê, sien is glo. Maar daarteenoor stel die woord van God vir ons dat geloof is om die onsienlike te sien. As ons by sien begin, gaan ons dit moeilik vind om te glo. Kom ek herhaal dit. As ons by sien begin, gaan ons dit moeilik vind om te glo. Maar as ons by glo begin, gaan ons verbaas wees oor dit wat ons werklik kan sien.
Want geloof, broers en zusters, werk soos 'n lens, wat ons vermoë om te zien opskerp, zodat ons dinge kan zien waarop dit eindelijk of werkelijk aankom. En gebaseerd op hierdie uitspraak, broers en zusters, wil ik sê, ons kan in een van twee werelden leef. Ons kan of leef in een klein, beperkte wereld, van dit wat ons met ons oog kan zien, of ons kan leef in Godse wereld, die groot wereld, die wereld van geloof, waar die onsienlijke sienlijk is en die onmoontlijke moontlijk is. Kom ons gaan kyk na hierdie twee werelde, broers en sisters. Die klein wereld, die wereld van die sigbare. Vir baie moderne mense is sien, broers en sisters, een van die hoekstene waarop ons kultuur en ons kulturele prestasies gebou is. Die opkomst van die moderne wetenskap is juist gebaseer of gegrond in die mense behoefte om sigbaar te kan waarneem. Hulle noem dit empiriese waarneming, om feite waar te neem. Dinge wat deur die mense verstand verstaan kan word en wat ons kan gebruik. Die mens word daar gesê is 'n rationele wese. Die mens gebruik sy rationele denke as die fundament waarop hy sy wêreld bou. En dit is hierdie wêreld, broers en susters, wat op die rationele denke gegrond is, wat ek wil noem ons klein wêreldjie. Dis die wêreld wat die mens vir homself gebou het. Ja, ons oorwaardering van die fisiese waarneming het die mens as het ware blind gemaak. Baie mense is diep oortuig dat die enigste realiteit die sigbare en die verklaarbare is. Dit wat die materiële, dit wat ons kan sien en kan aanraak. Daarom word selfs die oorsprong van alles ook ingetrek in die ruimte van die materiële, van die sigbare. Dit wat alleen wetenskaplik verstaan en verklaar kan word. In hierdie wêreldjie, broers en susters, is daar nie meer ruimte vir God, vir engele, die geesteswêreld en vir die openbaring van God in sy woord nie. Daar is nie meer ruimte vir die openbaring van God se woord as die bron van waarheid nie. Die enigste bron van waarheid in hierdie wêreld is dit wat wetenskaplik verstaanbaar en sigbaar is. Ja, broers en susters, in hierdie wêreld van die mens, of anders gesê, in hierdie wêreld wat die mens vir homself geskep het, die materialistiese, die autonome mens van die moderne wêreld, bestaan God nie meer nie. Daar is nie meer 'n skepper nie, 'n verlosser en 'n voleinder nie. Daar is nie 'n skare van verlostes wat rondom God se oorwinnaarstroon staan nie. Daar is nie boosheid of vernietiging nie. Daar is net die dinge wat ons kan sien. Inderdaad, broers en susters, 'n klein wêreld wat die mens vir hom geskep het. Daarteenoor lees ons in Hebreërs 11 van die groot wêreld wat God aan ons bekend maak. Dit is die wêreld, broers en susters, van die geloof. Geloof is om die onsienlike te sien. En in hierdie wêreld wat God vir ons geskep het, is die sigbare dinge hulle ontstaan
aan God te danken. Want God het die sigbare dinge laat ontstaan uit iets wat ons niet kan zien. Nie. Lees ons in vers 1. Ons lees in Johannes 1, die hele hoofdstuk 1, dat die woord het vlees geword. Alles wat is en was en ooit zal wees, het God alreeds geskep door sy woord. Mense diepste sekerheid word gebore uit die hoop wat God in ons harte geskep het. Hierdie wereld van geloof is waar ons hoop en ons optrede gebore word uit Godse beloftes oor die toekoms. Betroubare kennis oor Godse openbaring word verkry deur te glo. Dit is die wereld van geloof, broers en sisters. En hierdie wereld is groter as die ruimte en die tyd van die sigbare wereld. Hierdie wereld van God oorskry grense van tyd en ruimte. Want ons lees in ons tekstgedeelte in vers 11, hoofstuk 11, broers en sisters, waar God praat van dat Abraham op pad is naar een vaderland. Dat hij op pad is naar een stad met vaste fundamenten, waarvan God zelf die bouwer is. Ja, broers en sisters, dit is die wereld waarin ons vasthou aan God en aan sy beloftes. Daarom glo ons en leef ons anders als die wereld, als die mens van hierdie wereld. Deur geloof sien ons God sy beloftes en tree ons dien ooreenkomstig op en rig ons ons levens daar volgens in. Want deur die geloof sien ons die onsienlike. Die gedeelte wat ek uitgelaat het, broers en sisters, vers 4 tot en met vers 7, beskryf vir ons die lang lys van gelowiges, van ons voorgangers, wat allemaal geleef het volgens hierdie geloof, en wat dien ooreenkomstig opgetree het, deur die geloof in God die Almagtige. Hulle het geleef in 'n wêreld van die geloof, waar die onsienlike sienlik is, deur die krag en die bemoeienis van God in ons lewe. Die bril van geloof het hulle verander. En kom ons gaan kyk net kortliks na Abraham. Abraham het op grond van die belofte van 'n land en 'n nageslag alles verlaat en weggetrek uit sy bekende of sy menslike vaderland, het hy weggetrek sonder om te weet waar hy sou uitkom. En het getrek na die beloofde land, na die stad van God met vaste fundamente. Abraham het deur geloof as 'n ou man die ontvanger geword van 'n nageslag belofte wat deur God aan hom gemaak is. Nou is die vraag, broers en sisters, wat doen geloof? Wat doen geloof? In vers 1 lees ons, geloof is om seker te wees van die dinge wat ons hoop en om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Dit beteken dat geloof 'n enorme krag in ons lewe is.
geloof, broers en sisters, of kom ons sê, die taak van geloof, is om die ons ongeziende werkelijkheid so werkelijk te maken, soos die werkelijkheid waarin ons leven. Dit betekent om die toekomst terug te brengen naar die hede toe. Om nou al reeds die onsienlijke te zien. Om nou al reeds zeker te wees van die dingen waarop ons hoop. En om oortuig te wees van die dingen wat ons nie sien nie. Hier die zekerheid, broers en sisters. Hier die vaste hoop en zekerheid kan God alleen voor ons gee. Want God alleen ken die toekomst. God alleen kan voor ons hierdie zekerheid gee, hierdie vaste hoop waarvan ons in die Bijbel lees. Ja, broers en sisters, ons is vreemdelingen en bijwoners in hierdie wereld. Ons is op pad naar ons vaderland. Soos die skrywer sê, naar die hemelse vaderland. Ons is nou al reeds op pad naar die stad van God met vaste fundamenten wat hij zelf gebouw het. Ons toekomst is Godse toekomst. Een toekomst wat God al reeds voor ons geskep het. En wat geloof doen, geloof bind ons aan God. Daarom sê ons dat ons alleen in verbondenheid met God kan leef, beweeg en kan bestaan. En ons kan met zekerheid weet, broers en sisters, dat net soos Abraham ontvang het wat God aan hom beloof het, een land en een nageslag, net so zeker zal Godse beloftes voor ons ook waar worden. Want Hij is op pad samen met ons naar die eeuwige toekomst. Wat uitloopt op die vaderland wat Hij voor ons in bewaring houdt. Geliefdes, ons allemaal wil graag realistisch wees. Ons wil alle feiten van alles in acht neem. Maar geloof help ons om die onsienlijke te zien. Geloof help ons om Godse wereld raak te zien. Die wereld van die onzichtbare, die wereld van die onmoontlijke. Want alles wat is en was en ooit bestaan, het hulle oorsprong by God, die skepper van die hemel en die aarde. Deur sy woord het hy alles wat is en was en ooit sal bestaan, alreeds geskep. Geloof help ons om ook Godse beloofde wereld vir ons raak te sien. Geloof is dus die brug tussen hierdie wereld en die beloofde stad met vaste fundamenten waarin ons op pad is. Geloof bevry ons, broers en sisters. Geloof in die drie-enige God bevry ons van hierdie klein wereldkie waarin ons lewe. Die wereld van die tydelike, die verganklike en die sigbare. Want hierdie wereldkie is te klein. Een wereld wat net die feite in acht wil neem, broers en sisters, daarteenoor staan Godse wereld. Mense wat realistisch wil wees, maar net die sigbare in acht neem, sy wereld is te klein, onrealistisch klein. Want broers en sisters, God gee vir ons hierdie groter wereld.
Ons leef, ons het nou al die geleentheid om te leef in Godse ruimte, in Godse skepping, en nou al reeds deel te hê aan sy vaderland. Want Godse beloftes, broers en sisters, vestig ons oë op die onsigbare. Dit open ons oë vir die onsigbare en die onmoontlike. Ons leef nou in harmonie met God, ons Skepper. En ons is nou al reeds gehoorsaam, want ons weet, hierdie gehoorsaamheid van ons loop uit op Godse beloftes vir ons. Net soos wat het uitgeloop het vir Abraham, sy gehoorsaamheid aan God. Geloof bevry ons van 'n lewe wat vasval in die hede, asof die hede al is wat ons het. En broers en sisters, soms lewe ons so. Ons lewe asof dit wat ons nou doen vandag, of morgen moet doen, alles wat ons het om te doen. Geloof gee vir ons die vermoë om verder te sien as wat die oog kan sien. Nou is die vraag, broers en sisters, waarom is Godse beloftes betroubaar? Omdat God self die waarborg daarvan is. En Hebreërs gee vir ons talle voorbeelde waar sy beloftes vir hierdie mense waar geword het. Al het dit nie in hulle eie leeftyd gebeur nie, het dit nog steeds waar geword. Ja, broers en sisters, die skrywer sê vir ons in vers 13, baie gelowiges het gesterf sonder om te verkry wat beloof is, maar hulle juig reeds uit die verte oor die vaderland, die stad wat God beloof het. Ja, broers en sisters, God self is vir ons die waarborg dat ons dit sal verkry. Ons en ons nageslag. God is ewig en getrou. Net soos Abraham gekry het wat God beloof het, net so sal ons kry wat God aan ons beloof het. 'N vaderland. 'N stad wat gebou is op vaste fundamente, waarvan God self die bouer en die ontwerper is. Ten slotte, broers en sisters, Hebreërs wil vandag vir ons sê, dat ons altyd vanuit geloof in hierdie wêreld moet lewe. Want geloof is om die onsienlike raak te sien. Geloof stel ons in staat om God se hand in ons lewe raak te sien. God wat elke dag bemoeienis maak met ons wat op pad is in hierdie lewe. En God self gee vir ons hierdie geloof om nou al reeds te weet dat ons erfgename van sy koninkryk is. Ons is dus in hierdie lewe op reis saam met God. 'N lewe deur geloof is om op reis te wees, op pad na ons ewige vaderland saam met God. 'N reis waarin die eindbestemming reeds klaar bepaal is. Ons hoef nie onsself te bekommer oor waarheen ons op pad is nie. Abraham het byvoorbeeld sy bestaande land verlaat op reis na land waar hy nie weet waar hy nou op pad is nie. Ons daarteenoor weet met sekerheid waarheen ons op pad is. Hemelse vaderland waarvan God self die ontwerper is. Ons is op reis waar God se beloftes ons vorentoe trek.
Ons is hier vastgeanker in geloof, maar Godse beloftes trek ons die toekomst in op een pad van gehoorzaamheid. Een reis waar ons nou reeds in die verte juig oor die wonderlijke belofte of beloofde toekomst wat God voor ons voorbereid het. Broers en sisters, in wat er wereld leef ons? Leef ons in die klein, sigbare, vergankelijke wereld? Of leef ons in Godse wereld, die groot wereld van die onsigbare en die onmoontlike? Die keuse vandag is ons. Amen. Mede kom dat ons saam bid. Ons almagtige hemelse God en Vader, Here, wil U vir elkeen van ons vandag hierdie geloof gee. Ja, Vader, gee vir ons hierdie geloof uit genade alleen, onverdiend. Want ons moet vanochtend voor U erken en bely, o Heere, dat ons soms twyfel en onzeker is. Dat ons baie dikwels in ons leven net van dag tot dag leven. Dat ons bekommer oor die aardse dinge en dat ons vergeet dat U met ons is. Dat ons vergeet dat U met ons een verbond gesluit het met ewige beloftes waarvan U self die waarborg is. Gee, Vader, dat ons nou sal stil raak en dat ons sal vorentoe kyk. Dat ons met sekerheid sal weet dat ons nou alreeds een vaderland het, een hemelse vaderland, wat U vir ons in bewaring hou. Dat ons nou alreeds op reis is, saam met U op pad na een stad, wat gebouw is op vaste fundamente, omdat U self die bouwer daarvan is. Dankie Vader, dat U Seun Jesus Christus vir ons hier die pad voorberei het. Dat Hy reeds vir ons hier die pad na U toe voorberei het en dat Hy vir ons plek gereed maak, saam met U en by U in U koninkryk. Maak ons sterk in die geloof, Here. Gee dat ons deur die geloof verder sal sien as wat die oog kan sien. Dat ons die onsienlike in hierdie lewe sal raak sien, dat ons U hand in ons lewe sal raak sien. Want U is met ons elke dag, U loop saam met ons op die pad, U dra ons wanneer ons struikel en val, en U vertroos ons in ons troosteloosheid deur U Heilige Gees. Ja, gee Here, dat ons deur die geloof sal weet, dat die onmoontlike vir ons moontlik is, omdat U vir ons die krag en die genade en die liefde gee, omdat ons vasgeanker is in U en in verbondenheid met U kan lewe.
Daarom pleit ons, versterk ons in ons geloof. Dra ons deur die lewe, o Heere, en beskerm en bewaar ons van alle gevare. Ons dra in die besonder elke gemeentelid aan u op, elke huisgesin. Ons bid vir ons familie, geliefdes en vrienden in Suid-Afrika, maar ook reg oor die wêreld. Vader, verseker ons dat u Immanuel is, God met ons. En dat niks ons in hierdie lewe of die toekomstige lewe van u liefde kan skei nie. Die liefde wat u vir ons het in Jesus Christus ons Here. In sy naam bid ons dit alles alleen. Amen. Gemeente, ons slotsang vanoggend is lied 590, lied 590, al twee die verse. Gemeente, gaan in vrede en ontvang die seën van ons Here, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met u elkeen. Amen.